Vuil taal kom uit 'n vuil hart. Dit is sonde om te vloek, met ander woorde om vuil taal en krietaal te gebruik. Die skrif maak dit baie duidelik. Efesiërs 4 vers 29 sê vir ons en ek quoteer: Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit guns kan gee aan die wat dit hoor. 1 Petrus 3 vers 10 verklaar: Want wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is, en sy lippe dat hulle geen bedrog praat nie. Jakobus 3 vers 9 tot 12 som die saak op: Daarmee loof ons Elohim en die Vader, en daarmee vervloek ons die Adamiete, wat na die gelykenis van Elohim gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broers, behoort nie so te wees nie. 'N Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en bitter water opborrel nie. 'N Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe voortbring of 'n wingerdstok vye nie. So kan geen fontein brak en vars water voortbring nie. Einde van quoterings. Jakobus stelde duidelik dat die lewens van belydende gelowiges in die Allerhoogste en sy seun nie deur bose spraak gekenmerk moet word nie. Deur die analogie te maak van beide soutwater en vars water wat uit dieselfde fontein kom, wat onkenmerkend van fonteine is, maak hy die punt dat dit onkenmerkend is vir 'n ware gelowige dat beide lof en vloek uit sy of haar mond kom. Ons kan nie Majesteit Yahweh loof terwyl ons terselfdertyd ons naaste vloek nie. Dink so 'n bietjie daaraan. Jy wat jou naaste vloek of gruwelike krieterme gebruik teenoor jou naaste, veral as dit moontlik nog 'n ware gelowige in die Messias Yeshua is, sal jy voor die afgesonderde tempel van die Allerhoogste gaan staan en dit vloek en dit met kriewoorde oor jou lippe besoedel en belaster? As jou antwoord nee is, vra ek dan, waarom praat jy dan so teenoor jou naaste, wie 'n tempel van die lewende Elohim is, en in wie sy afgesonderde gees woon? Waarom skend en belaster jy dan sy tempel met jou krietaal? Besef jy, dat jy dit eintlik teenoor jou Skepper doen, wat jou naaste in sy beeld geskaap het, wie jy so vrylik en gerieflik vloek en belaster met jou krieterme? Yeshua die Messias het verduidelik dat wat by ons mond uitkom, dit is wat ons harte vul. Vandaar ook die gewilde gesegde wat lui, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Vroeger of later kom die kwaad in die hart na vore oor die lippe in die vorm van vuil taal. Maar wanneer ons harte gevul is met die goedheid en gees van Elohim, sal lof vir hom en liefde vir ons naaste oor ons lippe vloei. Ons spraak sal altyd aandui wat werklik in ons harte is. Ons lees in Lukas 6 vers 45, Die goeie Adamiet bring uit die goeie skat van sy hart te voorskyn wat goed is, en die slegte Adamiet bring uit die slegte skat van sy hart te voorskyn wat sleg is, want uit die oorvloed van die hart praat sy mond. Hoekom is dit sonde om te vloek, oftewel vuil taal of krietaal te gebruik? Sonde is 'n toestand van die hart, die verstand en die innerlike mens, sien Romeine 7 vers 22, wat in ons gedagtes, dade en woorde gemanifesteer word. Wanneer ons vloek of krietaal gebruik, gee ons bewys van die besoedelende sonde in ons harte
wat bely moet word en van berou en bekeer moet word. Wanneer ons ons vertroue in Yeshua die Messias stel, ontvang ons 'n nuwe natuur van Elohim, volgens 2 Korintiërs 5 vers 17. Ons harte word verander en ons spraak weerspieël die nuwe natuur wat Elohim in ons geskep het, Romeine 12 vers 1 tot 2. Gelukkig, wanneer ons faal en nie doelbewus nie, is ons grote Elohim getrou en regverdig en hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Vloek gaan veel dieper as net eenvoudige woorde. Jou spraak openbaar wat werklik binne jou aangaan. Die gebruik van vuil taal kan dus daarop dui dat jy onsensitief is vir die gevoelens van ander rondom jou. Is dit die soort mens wat jy werklik is? Mense wat aanstoot neem uit teregwysinge soos hierdie, sal gou wees om te sê hulle kan praat soos hulle wil en niemand gaan vir hulle voorsê wat hulle mag of nie mag praat nie. Vir sulkes is daar egter 'n ernstige waarskuwing. Ons lees in Psalm 12 vers 3 tot 4 as volg. Mag Yahweh al die vleiende lippe uitroei, die tong wat groot praat, hulle wat sê, met ons tong is ons sterk, ons lippe is met ons, wie is meester oor ons? Sal jy so vuil taal gebruik voor die skepper van die heelal se teenwoordigheid? Die meester Yeshua het gesê in Matteus 15 vers 18, maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit die hart, en dit is dit wat die mens onrein maak. Elkeen gaan verantwoording moet doen voor die Almagtige vir die woorde wat hy of sy gespreek het in hul leeftyd. Matteus 12 vers 37 bevestig dit, want uit jou woorde sal jy geregverdig word, en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Spreuke 18 vers 21 bevestig dit verder. Dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Om te vloek, laat jou nie so goed of populêr klink as wat jy dalk dink nie. In sy boek How Rude sê Dr. Alex Packer, en ek quoteer, mense wat heeltyd vloek, is vermoeiend om na te luister. Einde van quotering. Hy voeg by dat 'n vloekgevulde woordeskat, en ek quoteer, nie die uitdrukking van veel insig, geestigheid, intelligensie of empatie toelaat nie. As jou spraak lui, vaag en verbeeldingloos is, sal jou verstand sekerlik volg. Einde van quotering. Vloertaal is verbale besoedeling. Waarom wil jy dan jou naaste of jouself aan dit onderwerp? Kom ons kyk na die tong. Die tong is die stuurwiel van jou lewe. Ons vorm woorde, maar woorde vorm ons. Die tong is klein, maar het gelooflik baie krag. Jou tong openbaar jou karakter. Jou tong openbaar wat werklik in jou hart aangaan. 'N mens met 'n skerp tong het 'n kwaai hart. 'N negatiewe tong het 'n vreesagtige hart. 'N ooraktiewe tong het 'n rustelose hart. 'N groot praterige tong het 'n onseker hart. 'N vuil tong het 'n onsuiwer hart. 'N kritiese tong het 'n bitter hart. 'N tong wat aanmoedig, het 'n hart vol blydskap. 'N tong wat nederig praat, het 'n liefdevolle hart. 'N tong wat die waarheid praat, het 'n eerlike hart. As jy nie hou van die rigting waarin jou lewe op pad is nie, verander die manier hoe jy praat, deur 'n hartsverandering deur ware bekering te ondergaan, en leer om jou tong te beheer. Jakobus 3 vers 6 quoteer, die tong is ook 'n vuur
die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand en word uit Gehenna aangesteek. Ek eindig met Psalm 51 vers 10 en Psalm 141 vers 3. Skep vir my 'n rein hart, o Elohim, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Yahweh, stel 'n wag voor my mond, bewaar die deur van my lippe. In die naam van Yeshua die Messias, laat dit so wees. Selah.